Ou Cyril en die staat is verbaas dat mense en politieke partye vra dat BEE geskraap moet word. Inteendeel, hulle sê dis ondenkbaar dat mense hierdie tool wat die agtergeblewenes ekonomies moet oplig en verryk, weggevat wil word en dat hulle eintlik van plan is om dit nog meer of erger te wil implementeer. Dis nou al hoeveel keer bewys dat sekere groepe elite stinkryk geraak het op BEE se rug en dat die massas maar nog steeds in hulle paddokke bly in die lokasies. Dan het Cyril ook gesê dat klimaatsverandering potensieel verantwoordelik gehou kan word dat Suid-Afrika se groei en ontwikkeling stadig is en onder druk kan wees. Nou hierdie is net my eie opinie, maar ek dink die klimaatsverandering ding is presies dieselfde as BEE, maar net vir die hele wêreld. Weereens is dit die wêreld elite wat stinkryk word, alhoewel dit so mooi vir jou verpak word en jou laat glo dat dit alles word vir jou eie beswil gedoen. Totsiens.